pick us up. Oh. Jy sien nou die klip hier so net so aan jou linkerkant se bumper, die agter. Beginning to have my doubts. Ja, dit is moertrik hier. Agteruit gaan nie daarop werk nie. Ek weet dit is te stil en is te glad. Hallo. Kan toch dan nou jou kom? Maar kom maar. Sorry. Sorry. Okay. Ek toe gesê ons gaan dit 5 meter stop, 5 meter stop, stop op gooi, 5 meter stop. Jy is onder in jou kouwe, dude. Dit is nie van die goed. Jy druk net deur. Nee, man, jy gaan lekker deur. Goed verloos, is nou. Stak. Ek moet dit net weer doen. Sal dit weer kan doen. Kom nog iemand al wat hier vas is, dit het so baie moeite gekos. Afbrand. Opbrand. Brand toe af. Ek so bang, ek mis iets, 'n sweetdruppeltjie of iets exciting. Okay, nou die sou hy. Ek is daar agter.